Goeiemôre seuns en dogters, ek vertrou dit gaan goed met julle allemaal. Ek gaan vandag vir jou wys hoe om 'n flow map te gebruik om jou te help en ook 'n manier gee van hoe om werk makliker op in kleiner deeltjies op te breek sodat jy dit beter kan verstaan. Hier is 'n eenvoudige enetjie, so dit is nou maar net om jou eers te wys hoe werk hierdie flow map of 'n vloeidiagram en hoe ons dit kan implementeer in tegnologie. So, ons gaan vandag kyk na hefbome en ek gaan eers vir jou 'n voorbeeldjie gee en dan gaan jy vir my die werk daarna doen. So die voorbeeldjie wat jy hier kan sien, sal jy sien die las is aan die linkerkant, die steenpunt in die middel en die mag aan die regterkant. So eerste klas hefboom en 'n tweede klas hefboom en 'n derde klas hefboom met 'n sekere kenmerk wat hom daai tipe klas maak. En ek wil gaan, jy moet in jou handboekie gaan kyk en uitvind wat is dit wat daai klas, daai spesifieke klas maak. Hoekom dit daai klas genoem word. So sy kenmerke. Dan wil ek hê jy moet vir my hier weer so vloeidiagram teken met die simbole wat jy daarbo sien, maar hy mag nie presies dieselfde lyk as daai een nie, maar hy moet nog steeds 'n eerste klas hefboom wees. Dan wil ek hê jy moet presies dieselfde doen by die tweede klas. Hier gaan ek net vir jou 'n voorbeeldjie gee, so jy moet weer eens net gaan kyk wat se kenmerke en dan moet jy vir my twee verskillende vloeidiagramme hierso teken en dan ook asseblief dieselfde hierso by die derde klas hefboom sodat jy twee verskillendes kan en dan sal jy die patroon sien tussen dit en dan sal jy duidelik weet wat is die kenmerke van elke klas hefboom. Dan moet jy vir my hierdie vragies antwoord. Nommer 1 is wat kan jy by die eerste, tweede en derde klas hefbome sien? Wat is die kenmerkende faktor van elke klas? En die laaste enetjie is, wat is die doel van hefbome? En dan tussen hakkies, as jy dan nou net met die definisie kan kry in jou handboek. Hoop jy geniet dit en lekker dag vir jou.